luister, wat een wonderlijke voorreg is dit om weer vandaag samen met u daar in u huis te kan wees. U weet, ek wil baie specifiek vir al ons mensies wat in een sitkamer sit, sê baie welkom. Elke familie wat bij mekaar gekom het in die sitkamer om na hierdie dienst te kyk, baie welkom. Vir elke enkel persoon, bejaarde, wat ingeskakel is vanuit die slaapkamer of waar ook al, baie welkom. En natuurlijk weet ek, daar is mense vanmorgen wat nou nog in die bed lê. En ek ken julle by julle name. En u is ook ingeskakel. En welkom aan u, terwyl u nou heerlik daar in die bed lê en na hierdie uitsending kyk. Dat's iets wat ek geleer het in hierdie tyd van pandemie. En dit is die volgende, hoor mooi wat ek sê. Ons lewe in interessante tye. Where church is not a location, it's an experience. Kerk het drastisch verander in die pandemie. En verstaan my baie mooi, kerk is belangrijk. Ons bid dat die kerk so gauw as moontlik, so spoedig as moontlik, sal oopmaak. Want het is belangrijk dat ons by mekaar kom. Maar ons weet ook, daar is soveel mense waar het nie kan maak en vir wie dit net nie moontlik is om by 'n kerk uit te kom nie. Church is not a location, it's an experience. En my gebed is dat u vandag 'n wonderlike ervaring sal hê, al is jy in jou bed, dis okay. Al sit jy in die sitkamer, al sit jy in die kombuis, in jou kantoor, waar ook al jy na hierdie diens kyk. My gebed is, dat jy 'n ervaring sal hê met die Heilige Gees, soos nog nooit van tevore nie. Ons land het dit nodig in hierdie tyd wat ons in lewe. Die chaos, wat tans aan die gang is, het ons nodig om die Heilige Gees te ervaar. Ek wil hê jy moet saam met my sing. En hierdie liedjie sê, as my beker van blydskap oorloop, as my beker van blydskap oorloop, dan bid ek maklik heel dag en ek sing in die nacht. As my beker van blydskap oorloop, as my beker van blydskap oorloop, as my beker van blydskap oorloop, dan bid ek maklik heel dag en ek sing in die nacht. As my beker van blydskap oorloop, as my beker van blydskap oorloop, as my beker van blydskap oorloop, dan bid ek maklik heel dag en ek sing in die nacht. As my beker van blydskap oorloop, almal saam, as my beker van blydskap oorloop, as my beker van blydskap oorloop, dan bid ek maklik jou dag en ek sing in die nacht. As my beker van blydskap oorloop, sing het nog eenmaal, as my beker van blydskap oorloop, as my beker van blydskap oorloop, dan bid ek maklik jou dag en ek sing in die nacht. As my beker van blydskap oorloop, what about you God, what about you God, we serve, what about you God, we serve, the angels bow before him, worship and adore him, what a mighty God, oh what a mighty God, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve, the angels bow before him, worship and adore him, what a mighty God, sing it nog eenmaal.
serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God. Ons moet nog eenmaal samen zijn. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God. As my beker, as my beker, van blijdschap oorloop. As my beker, van blijdschap oorloop. Dan bid ek makkelijk jou dag en ek sing in die nacht. As my beker van blijdskap oorloop. Nogmaal, as my beker van blijdskap oorloop. As my beker van blijdskap oorloop. Dan bid ek makkelijk jou dag en ek sing in die nacht. As my beker van blijdskap oorloop. As my beker van blijdskap oorloop. As my beker van blijdskap oorloop. Dan bid ek makkelijk jou dag en ek sing aan die nacht. As my beker van blijdskap oorloop. Nogmaal. As my beker van blijdskap oorloop. As my beker van blijdskap oorloop. Dan bid ek makkelijk jou dag en ek sing in die nacht. As my beker van blijdskap oorloop. What a mighty God, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God. Allemaal hartelijk zang. What a mighty God we serve. Hallelujah. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God. Ons moet het nog een keer samen zijn. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. Hallelujah. En as my beker van blijdskap oorloop, dankie Here. As my beker van blijdskap oorloop. Dan bid ek makkelijk heel dag, Here. En ek sing in die nacht. As my beker van blijdskap oorloop. Hoekom loop my beker oor? Jy sien. Cause what a mighty God we serve. Dis hoekom my hart bly is. Dis hoekom ek vol vreugde is, want die God wat ons aanbid is almagtig.
Oh, what a mighty God we serve. The angels bow before Him, and they worship and adore Him. What a mighty God we serve. Sing that song, Lost Again. Oh, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God. Sing het nogmaals, U is groot en almachtig, Heere. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. Kan ons in elke huis, kan ons in elke sitkamer, kan ons in elke kombuis, kan ons in elke kantoor, kan ons in elke slaapkamer die Heere een lofoffer gee. Kan ons om eer, kan ons om aanbid vir wie Hy is, a mighty God. Verseker is Hy. Halleluja. Jesus.
mislead me. Christ Jesus, yes, Lord, is all, is everything we'll ever need. Ooh, yes, he's all. Jesus, you are all, yes, God, that I need. Sing it nog een keer, Rafi. He's all I need. He's all I need. Oh, Jesus. All I need right now, Lord, you are all I need. Oh, he's all I need. Jesus is all. Praise is all that we need. Je is al wat ons nodig heeft, Vader. Halleluja. Is come nie more. Die duivel het gedank, dis klaar met my. Hy come nie more om my nieuwe kracht te geef. Jesus come nie more. Die duivel het gedink, dis klaar met my. Hy kom in die môre om my nieuwe kracht te geef. Jesus kom in die môre. Die duivel het gedink, dis klaar met my. Hy kom in die môre om my nieuwe kracht. Kom in die morgen. Die duivel het gedink, dis klaar met my. Hy kom in die morgen om my nieuwe kracht te geef. Oh ja, hy kom, Jesus kom in die morgen. Die duivel het gedink, dis klaar met my. Hy kom in die morgen om my nieuwe kracht te geef. Jesus kom in die môre. Die duivel het gedink, dis klaar met my. Hy kom in die môre om my nieuwe kracht te
Heilige Gees oor julle kom. Johannes wat sê, die een wat na my kom, sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. En hy is daar om jou te bekragtig. Ons het nie al die antwoorde wat nou besig is om te gebeur in Suid-Afrika nie. Maar dit weet ek, om aan te sluit by laasweekse woord, ons het 'n skuilplek, halleluja. Ons het 'n veilige hawe, ons het 'n plek waar ons veilig kan voel, te midde van 'n storm, te midde van onrus, onluste, het ons 'n skuilplek. Welgelukzalig is die wat by die Here skuil. Halleluja. Net nog 'n laaste keer. Jesus, kom in die môre. Duivel het gedink, dis klaar met my. Hy kom in die môre om my nuwe krag te gee. Jesus, kom in die môre. Die duivel het gedink, dis klaar met my. Hy kom in die môre om my want dit is nodig om toch een keer te hoor. Jesus, kom in die môre. Die duivel het gedink, dis klaar met my. Hy kom in die môre om my nuwe krag te gee. Jesus, kom in die môre. Die duivel gedank is klaar met my. Hy kom in die môre om my nuwe krag te gee. Dankie vir nie. 'Cause they are new every morning. New every morning. Great is thy faith. Yes, oh Lord, great is thy faithfulness. Can we sing that part again? I knew they are new every morning. Mercies are new.
verse. The steadfast love of the Lord never ceases, and His mercies never comes to an end. For they barmhartigheid en sy genade is altyd konsekwent. Sy genade is genoeg. Hoor gou mooi, al is ons nou in 'n pandemie en al is ons land in onrus, His mercies are new every morning. En Suid-Afrika, as jy maar net dit kan gryp vandag, as jy maar net daar die genade en daar die barmhartigheid kan aanneem, yes, sal jy vrede ervaar in hierdie tyd van onrus. O, daar in elke huis ervaar ek hoe God net sy genade weer uitgiet, hoe God sy barmhartigheid uitgiet. Ontvang dit vanmôre. Hy seën jou met sy genade. Hy seën jou met sy barmhartigheid.
Hy staan met arms open en sê, kom, hier is een skuilplek waar jy veilig kan voel, my kind. Kom, sê die Here. God nooi. Hier is kalmte. Halleluja. Hier is kalmte. Hier by my. Soos een hen haar vlerkies uitsprei vir haar kykens. So sprei God sy vlerke uit en sê, kom skuil by my. Ek maak jou toe met my genade. Ek maak jou toe met my barmhartigheid en my liefde. Halleluja, rabaku, rababa, soeke, rababanda. Dankie, Heere. Die Heere raak jy nou aan op hierdie oomblikke. Barababa kasika tarababoruku shikarababanda. Ons kom in elke siekte nou in die naam van die Here. Ons kom in elke huwelik wat op hierdie stadium deurgaan met bietjie uitdagings. Daar's soveel misverstande en oneenigheid en tweedrag in huwelike op hierdie oomblikke. Ons kom in opstand teen dit in die naam van Jesus. Eenheid in die naam van die Here in daardie huwelike. Eenheid met ouders en kinders in die naam van die Here. Bene. Ek sien een rechterbeen met een gat in. En die been wil net nie nou gesond word nie. Ek weet nie of daar so iemand is wat nou ingeskakel is nie. Maar as die Here dit wys, beteken dat hy wil het genees. Daar die gat en daar die been herstel in die naam van die Here. Halleluja, in die naam van Jesus. Oeh, kankers val uit in die naam van Jesus. Kankers val uit in die naam van die Here. Hoor gou gou, die grootste wonderwerk wat daar is. Jy het nou per ongeluk ingeskakel en jy wonder wat maak hierdie mense. En jy is nou ingeskakel omdat jy nieuwsgierig is. Maar die grootste wonderwerk wat daar is, is wanneer die siel tot inkeer kom. Die Here roep jou. Jy is ingeskakel op YouTube, op Facebook, op satelliet TV, waar jy ook al nou kyk. En jy per ongeluk hier ingeskakel. Of jy het uit nieuwsgierigheid ingeskakel. Die Here sê, dis nie per toeval nie, dis toeval die lig. En die Here wil jou bekrachtig. En die Here wil jou sondes uitwis. Hy wil jou reinig. Hy wil jou skoon maak. Hy wil jou innooi in sy koninkryk. Hy wil jou innooi in sy skuilplek. Terwyl die aarde woed en woel en daar chaos is, roep die Here jou. En hy sê, jy kan wel wees. Jy kan gelukkig wees en jy kan salig wees. Kom. En as dit jy is, bid die gebed agter my aan, sê Hemelse Vader, bid het hardop, sê Hemelse Vader, ek kom na u in die naam van Jesus, ek kom tot inkeer, ek draai van my verkeerde wee, ek neem u aan, Here Jesus, kom woon binne my, en volgens die woord van God, is dit nou nie meer jy wat lewe nie, maar Christus wat in jou lewe, en soos die verlore seun wat huis toe gekom het, het jy nou huis toe gekom, en hoor gou gou mooi, jy wat nou daardie gebed nou saam met my gebid het, God gee vir jou skoene, vir jou voete, hy gee een ring aan jou vingere, hy gee vir jou een nuwe baadjie, een nuwe kleed om aan te trek. Jy is nie meer jou ou self nie. Is dit dan net so makkelijk, Klemens, as dit hoe dit gebeur? Verseker, dit is precies hoe dit gebeur. God in die oogwink, net nou, toe jy sê ja, toe maak die Here skoon. Al die verlede is voorbij. Jou foute is uitgewis. God sê, ek verwyder dit so ver soos die ooste van die weste, en ek dink nooit weer daaraan nie. Jy is vry. Welkom. Welkom in die familie van Jesus. Welkom. Halleluja. Jy sal hierdie week dinge drastisch sien verander in jou leven. Drastisch. Halleluja. Ek wil een lied vir u sing wat relevant is in die tyd wat ons lewe. En hierdie liedjie sê dit alles.
the blind man, walked on the waters, and he raised up Jairus' daughter. He fed the hungry, cleansed the leper. But we need Jesus now more than ever. Jesus now, more than ever. We are sailing in stormy weather. All His children should get together. For we need Jesus now. Started walking, he touched the dumb man, he started talking, he put their lives all back together. But we need Jesus now more than ever. Jesus now, more than ever, we are sailing in stormy weather. All His children should get together, for we need Jesus now more than sing it, come on. Revelation, we read about the tribulation. En luister mooi, we are heading in that direction. En hoor gou mooi, only Jesus' blood can give protection. Hey! Jesus now, more than ever, we are sailing in stormy weather. All these children should get together. Sailing in stormy weather, all His children should get together, for we need.
can give protection. Is dit die bloed van Jezus wat beschermen kan bieden in die tijd? Halleluja. Here, dankie voor dit bloed. Dankie voor die bloed van Jezus. Halleluja, halleluja. Ek wil even voor my oopmaak by Psalm 33. En ons gaan daar een paar versies saam lees. Psalm 33. Is net so bewus van die Heilige Gees soos wat ek tans is op hierdie oomblik. Ons lewe in interessante tye. For we need Jesus now more than ever. En ek het 'n eenvoudige woord wat ek by u wil los vandag. En ek wil onmiddellik begin Psalm 33 vers 1. Oor regverdiges. Praat met die kerk. Hy praat met bloedgewaste kinders van die Here. Hy praat met elke een wat hom aangeneem het. Jubel in die Here. 'N loflied betaam die opregtes. Loof die Here met die sitter. Psalm sing tot sy eer met die 10 snarige harp. Sing tot sy eer 'n nuwe lied, speel goed met trompet geklank. Want die woord van die Here is reg. En al sy werk is met trou. Hy het geregtigheid en reg lief. Die aarde is vol van die goedertierenheid van die Here. Deur die woord van die Here is die hemele gemaak en deur die gees van sy mond hulle hele leer. Hy versamel die waters van die see soos 'n hoop. Hy bærel die wêreldvloede weg in skatkamers. Vers 8. Laat die hele aarde vir die Here vrees. Laat al die bewoners van die wêreld vir hom bedug wees. Want hy het gespreek en dit was. Hy het gebied en dit het gestaan. Die Here vernietig die raad van die nasies. Hy verydel die gedagtes van die volke. Die raad van die Here bestaan vir ewig. Die gedagtes van sy hart van geslag tot geslag, en dan wil ek afsluit met hierdie laaste vers, wat sê, welgelukzalig, hoor mooi kinders van die Here, is die nasie, wie se God die Here is, die volk, wat hy vir hom, as erfdeel uitgekies het. Here, baie dankie, dat ek nou bewus is van die salwing van die Heilige Gees. Dankie Here, dat ons as 'n nasie kan draai na God toe vandag. Dankie Here dat ons as Suid-Afrikaners na God toe kan draai vandag Here in hierdie woord. En dankie Here dat ons ons toevlug na U toe kan neem. En ek bid dit alles in die wonderlike naam van Jesus. Salf my gedagtes, salf my lippe Here, salf my ore om net te sê wat U wil hê ek moet sê. Deur die krag en die salwing van die Heilige Gees is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. Die 13 kolonies van Amerika is op 4 Julie 1776 van Groot-Brittanje geskei. En hulle het die volgende gesê in hulle stelling in hulle onafhanklikheidsverklaring. Die volgende: We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal, that they are endowed by their creator with certain unalienable rights, that among these rights are, hoor mooi, life, liberty, and the pursuit of happiness.
Hierdie is die tweede sin in die onafhankelijkheidsverklaring en is verseker een van die meest populaire sin van allemaal. Je ziet wanneer jy geboren wordt in hierdie lewe, dan is dit die Here wat vir my en u die verstand en die kennis gee om te weet, hoor gou gou mooi, dat lewe en vrijheid en om te streven naar geluk ons recht is in hierdie lewe en een geskenk is van God voor elke een op hierdie aarde. Lewe, vrijheid, wat eindelijk net te vinden is, so terloops in die kruis. Lewe, vrijheid en om te streven naar geluk is een geskenk van God. Hij het ons geseën daarmee, toe hy ons geskaap het na sy beeld in Genesis, het hy ons geseën. Hy het ons geseën met lewe, met vrijheid en die recht om te kan streven na geluk. En die skrywer van die onafhankelijkheidsverklaring, glo ek, het het geskryf meer as 300 jaar gelede, onder die salving van die Heilige Gees. Die skrywer van die onafhankelijkheidsverklaring sê nie, dat geluk gegee word en gewaarborg is in hierdie lewe nie. Hy sê dit nie. Maar dat elke een die seën van God het, dat elke een die toestemming het van God, om daarna te kan streven, en die vrijheid het, om geluk te kan najaag. En dis wat ons elke een doen. Ons doen goed, wat ons gelukkig maak. U is bezig met goed wat u gelukkig maak, glo ek. Niemand van ons in hierdie lewe is gefokus op goed wat ons ongelukkig kan maak nie. Wat ons hartseer kan maak nie. Wat ons droewig kan maak nie. Niemand van ons lê in die aande wakker. In die nacht wakker en dink, ek wonder, wat kan ek doen om myself en my familie ongelukkig te maak nie. Niemand van ons beraam plannen om te sê, weet jy wat, ek was nou lang genoeg bykie gelukkig, ek was nou lang genoeg vol blijdskap en vol vreugde, het is tyd vir my vir 'n bykie ongeluk, hartseer, pijn en angst. Niemand van ons beplan ongelukkigheid in ons leven nie. Ons elke een is gefokus en jaag ons en strewe ons na geluk. Die uitdaging wat ons het in die tyd wat ons in lewe is, ons neem besluite wat ons dink ons gelukkig maak, om uit te vind dat het op die ou einde my en u ongelukkig maak. Lewensmaat wat jy gekies het, het jou gelukkig gemaak. Julle was smoor verlief op mekaar. Julle kon nie wag om te trou nie. Julle kon nie wag om saam te begin in hierdie lewe, saam in te trek in 'n huisie, saam te begin van onderaf in hierdie lewe. Maar vandag is julle vervreemd van mekaar, en vandag is julle ongelukkig. 'N besigheid wat jy gedroom het om te begin. Dit was jou droom van kindsbeen af, om hierdie besigheid te begin. Jy was so opgewonde en so trots om hierdie besigheid te begin en jy het alle moed en alle risiko's het jy geloop om hierdie besigheid te kom begin. Maar vandag is hierdie die besigheid wat jou ongelukkig maak. Jy het so graag gewerk het by die maatskappy waar jy vandag werk. En dit in spesifiek hierdie maatskappy vir wie jy vandag werk. En jy was so bly en so gelukkig en opgewonde gewees, toe hulle jou aanstel. Maar as gevolg van jou collega's en jou omgewing en die atmosfeer by die werk, is jy vandag ongelukkig. En is dit vir jou swaar om elke oggend op te staan en na jou werk toe te gaan. Hoekom gebeur hierdie goed? Hoekom gebeur hierdie goed met my en met u?
Hoekom gebeur dit dat mense wat hierdie prachtige geskenk van God ontvang het, wat lewe en vryheid en die strewe na geluk genoem word, so misvat en amper meer ongelukkig is as gelukkig? Ons sien dit in al die chaos wat in Suid-Afrika aan die gang is op hierdie oomblik. Mense is ongelukkig. Dit het een boodskap, ons is ongelukkig. En hoekom is daar meer mense, amper, wat ongelukkig is, as gelukkig? Kan ek vir jy sê hoekom? Want hulle soek. Hulle soek op verkeerde plek. Hulle soek geluk op 'n verkeerde plek. Kom ek sê gou vir elke een wat ingeskakel is, vir elke individu, elke persoon wat nou na my kyk, en ek wil uitroep en sê, as 'n nasie, vergeet ons, as Suid-Afrikaners, vergeet ons, dat geluk, vreugde, vrolikheid, blydskap, vrede, gekoppel is op net een plek, en een plek alleen, God. Dit klink soos 'n klisjé, maar is die goddelike waarheid. Johannes 15 vers 10 kom Jesus en hy sê, as julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my vader bewaar en in sy liefde bly. Dis baie interessant wat Jesus daar sê. Jesus homself het die gebooie van God bewaar en in die liefde van God gebly. Dis wat hierdie skrif daar sê. En ha, hoeveel te meer ek en u, as Jesus die gebooie van God die Vader en sy woord bewaar het en in sy liefde geblei het, hoeveel te meer moet ek en u as sondaars, ons wat so broos is, so makkelijk kan val in die gebooie en in die woord van die Here blei en in sy liefde blei. En dan sê Jesus in die volgende vers, en hy sê, dit het ek vir julle gesê, hoor gou mooi, dat my blydskap, halleluja, dat my geluk, dat my vrolikheid, dat my vrede in julle kan bly, en hoor gou mooi, en julle blydskap volkome kan word. Daar is net volkome blydskap op een plek in hierdie wêreld, halleluja, op hierdie aarde. Daar's net een vreugde wat voltooi is en volmaak is vir jou, en dit is in Christus Jesus, in Godse liefde. Dis daar waar volkome blydskap, volkome geluk lê. Jy gaan nooit ware geluk in hierdie lewe hê as jy jouself van God gaan skei nie. Suid-Afrika, hoor die woord van die Here. As jy jou gaan skei van God, is daar geen geluk, geen blydskap en volkome blydskap, volkome geluk gewaarborg nie. 2 weke terug het ek vir u iets gesê. God plus niks is gelyk aan gelukkig. Halleluja. God plus niks is gelyk aan gelukkig. Dis al wat jou gelukkig maak in hierdie lewe, is nie die aardse besittings, dit wat ons hier het, en wat joune is, wat jy sê, dis my bates in hierdie lewe nie, dit is nie wat jou gelukkig maak nie, daar is net een ding wat jou gelukkig kan maak, en dit is God Jehovah, Jesus Christus, sy Seun, en die soete teenwoordigheid van die Heilige Gees. En nou kom Psalm 33 vers 12 met iets baie merkwaardig. En hy sê, welgelukzalig is die nasie wie se God die Here is. Ek praat met Suid-Afrika vandag. Een paar honderd miskien op Facebook en op YouTube. Een paar duisend miskien op die satelliet TV. Ek praat met elke ene. Welgelukzalig is die nasie wie se God die Here is. Die Hebreeuse woord vir welgelukzalig is Isher. Wat beteken om gelukkig te wees? Dis wat welgelukzalig beteken. Om gelukkig te wees, om wel te wees, om salig te wees, om gelukkig te wees. Psalm 144 vers 15
Klink jezelfde als Psalm 33 vers 12, maar een woordje verskil. Welgelukzalig is die volk met wie het zo gaan. Welgelukzalig is die volk wie zijn God die Heer is. Psalm 33, welgelukzalig is die natie wie zijn God die Heer is. Welgelukzalig, Psalm 144, 15, welgelukzalig is die volk wie zijn God die Heer is. God stel belang in individuen. God stel belang in u, wat nou ingeskakel is. Maar hoor die woord van die Heere. Sy hart lê vir nasies. Sy hart lê vir volke. Sy begeerte is, dat elke Suid-Afrikaner, of jy nou Zulu, Xhosa, kleerling, wat ook al is, dit maak nie saak nie, geel, wit, pink, zwart, het maakt nie saak nie. As een Suid-Afrikaner, God sê vir Suid-Afrika, ek wil hê jy moet draai, ek wil hê jy moet bekeren. Ek wil hê jy moet tot inkeer komen, want welgelukzalig is die nasie, welgelukzalig is die volk, wie God die Heer is. Suid-Afrika, God plus niks is wel gelukkig en zalig. Jy moet net by my blij, jy is een klomp goed wat nou door my gedagtes gaan. Ek haas myself. Het is de fundamentele waarheid. Als je gelukkig wil wees in hier je leven, gaan je dit nooit krijgen. Als je jezelf van God gaan schijnen, je gaat nooit geluk in je leven zien. Als je jezelf gaan verwijderen van die Heer en je rug op God draai. Zuid-Afrika, hoor die woord van die Heer. Je gaat niet geluk hebben. Je gaat geen zaligheid ervaren. Je gaat geen wel ervaren. Wanneer je je rug op God gaan draaien. Nie. So hier is een vraag. Twee vragen aan elkeen. Wat nou een geskakel is. Hoe doen jij in jou streven naar geluk? Tweede vraag. Hoe denk je? Doen ons als een natie, als een volk, als Suid-Afrikaners in ons streven na geluk? Die kans is baie goed dat jy twee verskillende antwoorde gaan hê. Baie van jy miskien gaan dalk diezelfde antwoord hê vir al twee vrae. Kom ek vertel gegee vir jy. Hoe lyk Suid-Afrika? Jy weet wat het hierdie week gebeur. Jy weet die onrustigheid in ons land. Winkelcentrums wat afgebrand word. Gesteel word. Goed wat gesteel word uit winkels. Nie net eers die voorrade nie, maar selfs toeriste, yskaste. Alles word gesteel. En ons lees in die koerante. En ek wil hê jy moet luister na hierdie woord wat ek nou gebruik, want ek gaan dit nou weer vir u sê, en dit gaan alles sin maak. Ons lees van die een ramp in Suid-Afrika, wat getref word deur 'n volgende ramp. Hierdie hele week bestaan uit een ding uit, ramp op ramp op ramp, sal jy saam met my stem. Dis die een moord op die ander. Kinders wat selfmoord pleeg, kinders wat moord pleeg, korrupsie. Ons is allemaal keelvol vir korrupsie, want ons praat nie eens van duisende rande of miljoene rande, nie, dis baljoene rande, wat net weg is en verdwijn in ons land. Verkrachtings en rooftogte, vrouwen en kinders wat mishandel word, die ekonomie wat in duie stort, natuurlijke rampe wat ons tref en boor dit alles. Boor dit alles het ons daar die onsienlike pes, onsienlike vijand, genaamd COVID-19. Boor alles. En hier is die pynlike, klipharde waarheid. Niks van wat ek nou genoem het, streef na geluk nie.
Ons kan nie sê op hierdie stadium, dit gaan salig, dit gaan wel, dit gaan gelukkig met Suid-Afrika nie. Ons kan het nie sê nie. In die Nieuwe Testament beteken die woord geseend gelukkig. Hoor gou gou mooi, Suid-Afrika, God wil sy guns en sy seëninge uitgiet oor individue, maar oor elke nasie, elke volk, elke Suid-Afrikaner. Maar iets moet gebeur vir dit om plaas te vind. Daar is twee maniere om na geluk te strewe. En ek wil eers om gaan na die eerste ene kyk. Hoor gou gou mooi. Ons gaan nou by die goeie ene kom, maar ek moet nou eers die slegte ene afhandel. Baie mense strewe na geluk in 'n ander God. Baie mense strewe na geluk in 'n ander God. Psalm 144 vers 15 sê, hoor mooi, welgelukzalig is die volk wie se God die Here is. Suid-Afrika, daar is nie geluk vir hierdie land sonder God Jehova nie. Dit sal nooit wel gaan met hierdie land sonder El Shaddai Elohim El Elyon nie. Dit kan nooit salig wees in Suid-Afrika sonder Jesus Christus nie. Dis wat hierdie woord van die Here vir ons sê. Hoor nou mooi. Bly by my. Hier kom het nou. Psalm 16 vers 4. Die smarte van hulle wat 'n ander God met gales vereer, sal menigvuldig wees. Die boodskap is hard en duidelik. As jy 'n ander God gaan aanbid, Suid-Afrika, hoor die woord van die Here. As jy 'n ander God gaan aanbid, wag smarte vir jou deur. Is smarte jou deel? Gaan smart in jou lewe vermenigvuldig, soos ons dit vandag sien. Ag, nou kry ons al die geleerdes wat sê, ach, maar Clemens, op die hele einde van die dag, kom ons allemaal by diezelfde God uit. Leun, leun, leun. Jesus, Johannes 14 vers sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe en niemand kom na God die Vader, niemand kom na Jehovah, El Shaddai, El Elyon, sonder deur my nie. Niemand. Ek is die weg. Jesus is die weg vir geluk. Jesus is die weg vir blydskap. Jesus is die weg vir wel, vir salig, vir gelukkig. Jesus. En jy kan nie sonder Jesus na God die Vader toe gaan nie. Met ander woorde, sonder Jesus vermenigvuldig smart in jou lewe. Maar met Jesus, halleluja, vermenigvuldig lewe, guns, geluk, blydskap, barmhartigheid, genade. O, ek het gekom, sê Jesus, dat jy lewe en oorvloed van lewe kan hê. Sonder Jesus, Suid-Afrika, vermenigvuldig smart in jou lewe. Maar met Jesus, vermenigvuldig lewe en guns en goedheid, geluk. Dit sal wel wees met jou, dit sal salig wees met jou, wanneer jy kan draai, Suid-Afrika. Alles lê by wie jy aanbid, Suid-Afrika. Elke volk, elke nasie, wie is jou God? Wie aanbid jy? Dis jou keuse. Jou seën lê in wie jy aanbid. Wie is jou God? Want alles in hierdie lewe gaan oor keuses. Kom ek sê gou vir hierdie verlore seun, maak 'n keuse om sy vader te verlaat. Want hy het gedog, o Here, weg van die vader gaan hy gelukkig wees. Weg van die vader by die plesier van hierdie wêreld gaan hy gelukkig wees.
En in sy soeke na geluk, weg van die vader, toe wat vind hy? Toe vind hy een varkhok. Leef hy tussen die varkmis. Smag hy na die peule van die varke. Suid-Afrika hoor die woord van die Here. Sonder God Jehovah, sonder Jesus Christus, gaan jy in die varkhok beland. En wat is ons bezig om te sien in die tye waar in ons lewe? Ons sien net een ding en is een varkhok. En dinge was nie so nie, kom ek weer herinner u, jare terug, was die parlement en die regering, recht langs hulle agenda en hulle notules, vir vergaderings vir Suid-Afrika, was hulle Bybel gewees, hulle het nie vergadering begin, sonder die Bybel nie, maar vandag is die Bybel afgevee, ons mag nie meer die woord van die Here oopmaak in die parlement nie, want mensenrechte en, ek ons sê kerk van die Here, sonder die Bybel op die parlementse tafels, gaan jy in een varkhok beland, en dis precies wat besig is om te gebeur, ek is verskrikkelijk jammer, ek klink baie wreed vandag, maar ek dink ons is allemaal keelvol wat besig is om te gebeur in ons land, so gin my net om my hart ook net skoon te maak met u. Suid-Afrika, jy gaan nie geluk kry sonder Jesus Christus nie. Jy kan maar soek soveel soos wat jy wil. Jy kan gaan draai by ander gode. Jy kan God weggooi. En die Bybel verwyder van julle tafels. Julle raadstafels. Verwerp Jesus Christus, verwerp die woord van die Here. En wat sê psalms, smarte sal vermenigvuldig, maar welgelukzalig is die, wie sê, God die Here is. Die nasie, die volk, God praat met Suid-Afrika. En die verlore seun kom tot sy sinne. En hy kom tot inkeer. En waar naartoe gaan hy weer vir geluk? Nie. Nie daar by die losbandige lewe nie. Nie daar by die pret en die plesier nie. Nie daar by sy vriende, wat sy vriende was nie, so terloops. Maar waar gaan vind hy sy geluk? By sy vader. Toe hy teruggaan na sy vader, toe hy weer blijdskap, toe hy geluk, toe hy kleed aan, een ring aan sy vinger, halleluja, en die vetgemaakte kal wacht vir hom, Suid-Afrika, soek jy weer een ring aan jou vinger, soek jy skoene vir jou voete, soek jy een kleed, soek jy een vetgemaakte kalf, God sê draai, Suid-Afrika draai, regering draai, parlementshoofde draai, presidente draai, want welgelukzalig is die nasie, welgelukzalig is die volk, wie sy God die Here is, Jehovah, deur Jesus Christus. Die smarte van een aanbidding buiten Jesus Christus, is smart op smart, is smart wat vermenigvuldig, o Suid-Afrika, wil jy herstel, wil jy smartloos wees, soek jy die seun van God, soek jy om wel te wees, soek jy om gelukkig te wees, soek jy om salig te wees, wil jy ander lande jaloers maak, wil jy ander continente jaloers maak op Suid-Afrika, dis tyd om terug te draai, na God Jehovah, terug te draai na God van Abraham, Isak en Jakob, terug te draai na die Seun Jesus Christus, wat die weg en die waarheid is, na God die Vader. Suid-Afrika wil hy, jou smart moet ophou. Draai na Jesus. Draai na Jesus. Ek is nou nog nie klaar nie. Ek voel amper of ek hier kan opgehou het, maar hier is nog soveel goed wat ek moet sê, want mense het hier die waarheid nodig om te hoor wat ek vandag sê. Die ander leun, wat die vyand vir mense vertel, is Clemens, as ek net geld het, ja, kyk as ek daar maar net die 5 miljoen of die 10 miljoen kan hê, dan gaan ek gelukkig wees. Clemens, dan is al my probleem en al my uitdagings voorbij. Hoor gogo baie mooi kerk van die Here. Geld kan materiële goedere dalk verskaf, maar het kan nie tevrede stel nie. Geld is beperk
beperk. Geld, hoor, mooi kerk van die Here, geld bring nie 'n goeie nagrus nie. Geld bring nie vrede en tevredenheid nie. Geld kan jou nooit in jou binnenkant vervul nie. Geld kan nie ewige liefde en geluk in jou huwelik bring nie. Geld kan nie verhoudings herstel tussen pa en seun en moeder en dogter en ouers met kinders nie. Kan ek vir u sê, maar God, halleluja, die een wat sê, halleluja, kom skuil by my, kom skuil by my, my in my sal jou blydskap volkome wees, en hy sê, ek gee 'n goeie nagrus, ek gee vrede, ek gee tevredenheid, ek gee ewige liefde, en geluk in jou huwelik. Hoor mooi, geld is nie die, ek moet het weer sê, geld is nie die middel van geluk nie. Hoor gou gou mooi, en ek moet het baie versigtig sê, want jy moet my baie mooi verstaan. Het is een gedeelte van een hulpmiddel, een gedeelte van een hulpmiddel vir ons leven op aarde. Hoekom? Want God bly die middel. Weet jy, hoekom het Jesus meer gepraat oor geld as die hemel en die hel? Want in 'n oogwink kan jy jou finansies bo God stel. En daar is baie verwarring wanneer dit kom by Matteus 6 vers 26. Verstaan my baie mooi. En ek gaan nou vir jy dit uitwys. Hierdie skrif, hierdie aanhaling van Jesus sê nie dat om geld te hê is te sonde nie. Maar hoor gou gou mooi. Niemand, sê Matteus 6 vers 26, dis Jesus se woorde, niemand kan twee Here dien nie. Want of hy sal die een haat en die ander een lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander een verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Die probleem lê nie by die geld nie. Die probleem lê nie by jou miljoene in jou bankrekening nie. Die probleem lê, wie dien jy wanneer jy dit het? Dien jy jou geld of dien jy God? En pas op wat jy dien, want as jy jou geld gaan dien, wat sê die Bybel, as jy ander God gaan aanbid, wat sê Psalm, dan wag smarte vir jou, en smarte sal vermenigvuldig. Pas op! En ek wil weer sê, ek ken baie mense en kinders van die Here met baie geld, en as een les wat ek leer by hulle, geld beheer hulle nie, hulle beheer geld. En wanneer jy nog in beheer is van jou geld, dan dien jy nie jou geld nie. Maar die oomblik wanneer jy jou geld gaan begin dien, dan beheer jou geld jou. En dan dien jy nie meer God nie. Dis wat hierdie skrif sê. Kan ek gou hierdie voorbeeld bring? Ekskuus mense, ek is nou besig om te vloei. Jy moet net nou by my bly. Jy sien, daar's 'n gedeelte in die Titanic film waarna die skip die ijsberg getref het. 'N ryk man vir die man in beheer van die reddingsbootjies. 'N klomp geld in sy sak druk en in sy handdruk eerder en sê, wanneer die tyd daar is, moet hy vir hom 'n plekkie maak. En terwyl hy die geld druk in sy hand toe sê, we have a deal, right? We have a deal, right? Rukkie later word het oopgemaak en die opdrag is uit van hierdie man wat in beheer is van die reddingsbootjies. En hy sê, only women and children. Net vroue en kinders. En hierdie ryk man kom nader gestap. En hy wil inklim. En hierdie man sê vol, nee. Eers vroue en eers kinders. En hierdie man kyk om en hy sê, but we had a deal.
En hier die man in beheer van hierdie reddingsbootjie haal die geld uit sy sak uit, gooi dit in sy gesig en hy sê vir hom, your money can't save you any more than it can save me. Wat beteken geld as die skip besig is om te sink? Wat beteken geld as Suid-Afrika en hierdie wêreld besig is om te sink? Hoor gou die woord van die Here, ek moet dit weer sê. God plus niks is gelyk aan gelukkig. Maar hoor gou mooi. Hoor gou mooi. Baie minus God is gelyk aan smarte. Baie minus God is gelyk aan smarte. Clemens, hoe is het moontlik dat jylle vrede en kalmte kan hê? Hoe is het moontlik dat jylle blydskap nog daar is, terwyl die skip besig is om te sink? Want jy sien, as jy die verkeerde God gaan dien, gaan jou smarte vermenigvuldig. Maar as jy God Jehovah, deur Jesus Christus aanbid, vermenigvuldig geluk, blydskap, vrede, tevredenheid. Want God plus niks is gelyk aan gelukkig. Dis net hy wat volkome geluk, volkome blydskap in jou lewe kan gee. Dis net hy wat vir 'n nasie en 'n volk volkome geluk, volkome seën kan gee. En baie minus God is gelyk aan smarte. En dan is daar die ander manier. Bly net by my, ek haas myself, ons is nou klaar, ons is nou klaar. Dan kry jy die tweede manier om na geluk te strewe. Jy kan geluk kry deur die waaragtige God te aanbid. En hoe weet jy wie is die waaragtige God? Die skepper van die hemel. Die skepper van die aarde. Maar jy moet maar weet, daar's baie ander godsdienste wat spreek dat is hulle God wat skepper is. Maar ek hou van Psalm 33. Ek hou van hierdie Psalm wanneer hy kom in vers 6. Halleluja. O, ek dank die Heer. Weet jy hoekom? Was Dawid een man na Godse hart? Ek het het uitgevind laas week en hierdie week. Hy is die enigste koning wat Jesus geerken het. Hy het nie sy naam geken nie, maar hy het geweet, daar is nog iemand in die hemel. Hy het die Heilige Gees geerken. Hy het Jesus geerken. Laas week sy boodskap sê hy, ek, die Heere God, het my gesalfde met die hoofletter, dis Jesus, aangestel oor Sion in my heilige berg. Ek glo, hy was 'n man na Godse aard, omdat hy juist Jesus geerken het. Hy het nie sy naam geken, maar hy het geweet, daar is iemand. En hier kom hy weer in Psalm 33 vers 6 en hy sê, deur die woord van die Here is die hemel gemaak en deur die gees van sy mond hulle hele leer. Die woord van die Here. Kyk gou mooi op die skerm. Daai woordjie woord is met 'n hoofletter. Oh, en wat sê Johannes 1 vers 1? En in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God gewees. David praat van Jesus, wat skepper is. Oh, halleluja. Ek dank die Here dat ons 'n lewendige God kan aanbid. Halleluja. Die waaragtige God. Halleluja. God Jehovah, deur Jesus Christus. Want niemand kan na God die Vader kom. Niemand kan na God Jehovah kom behalwe deur die woord nie. En ons God stepped out of a platform of nothing, behind a curtain of nowhere, and spoke the world into existence, het een prediker gesê. God stepped out of a platform of nothing, behind a curtain of nowhere, and spoke the world into existence.
Dit verklaar die mag van God. Dit verklaar die autoriteit van God. Daar is krag, halleluja, in die woord, halleluja. Daar is krag in die liturgische woord, in die fysische woord, namelijk Jesus Christus, en die mondelingse woord, dat wat uit zijn mond uitkom, daar is krag in die woord, die liturgische woord, die geschreven woord, die mondelingse woord, daar is krag. En hoor hoe gemooi, in jou situasie vandag, terwijl jy dalk streef na geluk, in Christus Jesus, wil ek weet, ons het uitdagings, daar is mense wat hulle werk en nou weer verloor het, daar is mense wat by die huis het, en sê, ons het nie, ons kan nie gaan werk nie, want ons winkel is afgebrand, is in stikke geruk, al ons toerusting is gesteel, is weg, ons het nie een werk op die oomblikke nie. Ek wil sê, wat ook al jou situasie mag wees, op watse manier jy ook al seer het, watse probleem jy ook al het, en in die gezicht staar, kan ek vandag vir jou sê, God kan een woord spreek, en jou omstandighede totaal en al verander. God kan een woord spreek oor Suid-Afrika, en dinge kan drastisch verander. Dankie. Die disciples maak Jesus achter die skykie wakker en sê, meester gee u nie omdat ons vergaan nie. En Jesus beweeg van achter die skykie na voor en hy spreek, halleluja, met sy mond en hy sê, suig en wees stil en die wind het onmiddellik gaan le. Ek wil vandag vir u sê, Suid-Afrika jy het nodig om te draai na een eeuwige God toe, na die waarachtige God toe, na Jesus Christus toe. En wanneer jy na hom toe draai, kan hy een woord spreken, en die storm kan stil wees oor ons land, en dinge kan beter worden. Ons kan weer gelukkig wees, ons kan wel wees, ons kan zalig wees, maar ons het nodig om te draai, en in die richting te praat van die en met die antwoord, en toelaat dat hy, die waarachtige God, spreek oor ons land, spreek oor ons situasies, spreek oor jou lichaam, wat in pijn le, en wat met krankere gevul is op hierdie oomblikke. O, God kan een woord spreek, en dinge verander drastisch. Jy sien om een verkeerde God te aanbid, is een leven van smart, wat vermenigvuldig. Maar as jy God jou hoof wat deur Jesus Christus kies, kan hy een woord spreek en goed in jou leven drastisch verander. Halleluja. O, jy wat nou net toos in die begin sondaar gebed gebid het, en jy is nog steeds ingeskakel. Ek wil vandag vir jou sê, omdat jy jou skuilplek by die allerhoogste kom neem het, omdat jy hom aangeneem het, omdat jy die vark ook gelos het, en teruggedraai het na die Here toe, spreek God een woord in jou omstandighede. Wees op die uitkyk, jong man, jong dame, my oom, my tannie. Wees op die uitkyk vir 'n drastische verandering in jou leven. Want God sê welgelukzalig, al is jy wanneer ek jou God is, halleluja. Weg van God, wag smarte vir jou, en wag vermenigvuldig smarte. Maar wanneer jy by die Here skuil, en die Here jou God is, en een nasie, God jou hoof as sy God maak, deur Jesus Christus, dan sal het wel gaan, dan sal het zalig gaan, dan sal het gelukkig wees met jou, en een woord in alles verander. Ek maak klaar, Psalm 33 vers 8, laat die hele aarde vir die Here vrees, laat al die bewoners van die wereld vir hom bedug wees. Kom ek sê gou vir jou, ons is nie veronderstel om vir die Here bang te wees nie. Ons is nie veronderstel om voor Godse aangezig te staan, met knieën wat bewe voor hom nie. Jy sien die probleem wat ons het is, jy sien die probleem, wanneer ons aardse paas met Abba Vader, Papa God, God Jehova, vergelyk word. Jy sien ons aardse paas, het soveel buie, buie. Aardse paas is wisselvallig. Dan is hy goed, dan is hy slecht. Dit hang net af met wat sy voete uit die bed het geklim het. Verkeerde voet, slechte bui.
die rechte voet goeie bij. Dan troos hy, dan bemoedig hy, dan skel hy, breek af. En het is moeilijk betekent om te weten waar je staat met je aardse pa. En later leef je in vrees voor je pa. Want je weet niet in wat ze bij je zijn. En nou reflecteer dit op je verhouding met God. En nou loop ek en u op eiers die heel tyd. Want ons wonder in wat ze bij is Abba Vader. Wat ze bij is Papa God. En als onze slechte dag het, ek en u, dan eerste gaan die Heere my voeter. Eerste gaan die Heere my skel. Eerste gaan die Heere my straf. Maar kan ek vir jou sê, God het nog nooit een slechte dag nie. God ken nie een slechte dag nie. Weet jy hoekom? Want soos ek laatst week vir u gesê het, God is nog op die troone. Hy is in beheer. Hy regeer. Sy hand is nie gesweet nie. Hy het nie benauwdheid in sy binneste nie. Hy het nie vraag wat onbeantwoord is nie. God sê, ek is in beheer. Ek is totaal en al in beheer. Ek het nie een slechte dag nie. Hoor die woord van die Heere, kinders van die Heere. Ek en u het slechte dag. Want dan is ons by die Heere en dan val ons hier en stel om te leren. Dan is ons goed en dan is ons slecht. Dan het ons hier goed gedoen en daar weer verkeerd gedoen. Ek kan u iets slechte dae. Ek kan u iets wisselvallig. O, maar sy genade is consequent. Sy barmhartighede is consequent. His mercy, soos ons gesing het saam met Refkin. His mercies are new every morning. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord. Staan voor eeuwig en voor altijd. Sy genade en sy liefde is genoeg voor elke nieuwe morgen. Het is constant elke dag. Elke dag giet hy vir jou die barmhartigheid uit. Elke dag giet hy vir jou genade uit. Elke dag giet hy vir jou sy liefde uit. O, hy wil jou seën. Hy wil sy guns oor jou uitstort. O, maar jy het nodig om hom jou God te maak. Weg van God is wag smarte vir jou. Vermenigvuldig smart in jou leven. Maar met die deur Jesus Christus sal jy gelukkig wees. Jy sien die psalm verduidelik vrees. En hy verduidelik vrees in daardie vers as bedug. Ek wil hê jy moet nou weet wat sê die Here. Hy wil hê, jy moet weet. Jy moet nie bang wees om voor my te staan nie. Maar die Heere sê, kom met eerbied voor my. Wat is hier die vrees? To stand in awe of who I am. Besef dit weer een bykie, Suid-Afrika. Besef dit weer elke individu. Wie is ek? Ek moet gewoon weer vir u een praktische voorbeeld gee, om klaar te maak. Nou, dis by wijze van spreken, ek weet nie, elke keer gebruik ek hierdie persoon as een voorbeeld, maar omdou net, hy is nie een persoon in my leven, na wie ek toe opkyk nie, ek gebruik sy naam net, omdat ons allemaal hom ken, oor die wereld, en ons weet, hy is een invloedryke man, Donald Trump. As ek vir u sê, u het morgenoggend 9:00, een ontbyt, saam met Donald Trump, jy sit langsom, en jy gaan, een uur tyd met hom spandeer. Ek kan onthou, 14, 15 jaar terug, nog voordat Armand Hofmeyer, Steve Hofmeyer, sy seun bekend was,
het hy daar by ons kom kuier, is 'n lang story hoe dit ook gebeur het, met mense wat ons geken het, en hy het saam met hierdie mense gekom, en Armand by ons in die huis is, en ek is die persoon wat vroeg gaan slaap in die aand, en ek onthou, ek het gaan slaap terwyl hulle nog kuier, en die jong mense aan die gang is, en Armand kom in my kamer in, en hy gee die foon vir my, en sê, my pa wil met jou praat, Steve Hofmeyer, en ek praat met hom, en Steve vraag vir my, sal ek nie vir Armand bring na Johannesburg toe, om koffie te drink saam met hom nie, my dierbare is, nou kan jy glo, dit is nog net Steve Hofmeyer, maar ek kon my aand nie verder slaap nie, my senuwees was op, ek gaan morgen oggend saam met Steve Hofmeyer koffie drink, dit is 'n verskriklike story, my senuwees was klaar, ek was op, ek kon die hele nacht nie slaap nie, jy gaan op jou senuwees wees, wanneer jy weet, jy gaan met 'n invloedryke persoon morgen koffie drink. En nie omdat die persoon jou gaan slaan, of doodmaak, of dreig, of skel nie. Hoor gou gou mooi, dit is 'n vrees van respect vir die invloedryke mens, wat hy is. Jy sien die vrees wat ek het vir God, en wat ons elkeen vir hom moet hee, is nie dat ons gaan gestraf word en geskel word of doodgemaak word deur hom. En dat hy ons gaan laat lei nie. Maar hoor gou gou mooi kerk van die Here, dis 'n respek vir wie hy is. Dis die probleem in hierdie wêreld. Kan ek sê met hierdie al hierdie onluste en onrustigheid in Suid-Afrika wat in die gang is, ons het ons vrees vir God verloor, ons het ons agting vir God verloor, ons het ons eerbied en respek vir Jesus verloor, ons weet nie met wie het ons te doen nie. En omdat ons God nie eer nie en respekteer nie, staan ons nie met ontzag voor hom nie. En nou respekteer ons nie gesag nie. O, heerlikheid. Jy sien in jou strewe na geluk, is ware geluk gekoppel aan gesag. En meer spesifiek, aan Godse gesag. Ek is klaar. Jy sien ontzag voor God, bring respect vir gesag. En God is die uiterste vorm van gesag en autoriteit. Respekteer God en jy sal gesag respekteer. En dan sal jy gelukkig wees. Laaste eniket en ek is klaar. Deel van geluk in die lewe is wysheid en kennis. Jy sien die vrees vir God, eerbied vir God, ontzag vir God, is die begin van alle wysheid en kennis. God is wysheid. God is kennis, en omdat jy nie meer leef nie, maar Christus leef binne in jou, is daar die wysheid en kennis binne in jou gedeponeer. En dis goed wat ek op hierdie stadium deurgaan, en dinge wat besig is om te gebeur in my lewe, wat ek ook nie die antwoorde voor het nie. Daar is goed wat in Suid-Afrika aan die gang is, wat ons nie die antwoorde voor het nie. Maar God het 'n manier om bietjie vir bietjie, druppeltjie vir druppeltjie, wyshede en kennis met ons te deel, vir daardie spesifieke seisoen. Daar is antwoorde wat ek hierdie week gekry het, by God. Wat ek al baie lank voorwag. En daar is antwoorde wat hy my gee, net, hy maak nie die gordyn so effens oop, maar hy wys nie vir my alles nie. Hoekom, want die seisoen is nog nie reg vir die volle antwoord nie. God deponeer sy wysheid en sy kennis binne in jou. En as Suid-Afrikaners, praat met ons land Suid-Afrika. Praat met Suid-Afrikaners, met nasie en met volke van Suid-Afrika. Dit is tyd om na God te draai. Hy het die antwoord vir Suid-Afrika. En ek is jammer om te sê,
Suid-Afrika. Maar God gaan niks verander totdat jy nie begin draai nie. God gaan slegs beter word wanneer jy na die Here toe draai en nie na enige God nie. God Jehova deur Jesus Christus. Want Suid-Afrika hoor die woord van die Here. Weg van God, wag smarte vir jou. En jou smart sal vermenigvuldig, maar as jy kom draai, sal jy gelukkig wees. Wil jy gelukkig hê Suid-Afrika? Wil jy geseend wees? Wil jy 'n voorbeeld wees vir elke land en elke kontinent in die wêreld hier op aarde? Draai terug na Jesus. Maak God jou toevlug. Maak Jesus eerste. Dan sal jou smart nie vermenigvuldig wees nie. Maar jy sal geseend wees en gelukkig. God plus niks is gelyk aan gelukkig. Baie minus God is gelyk aan smarte. Dis jou keuse. Oh, and the things of the earth will grow strange, lead down in the light of His glory and grace. Draai na die Here toe, Suid-Afrika. Turn your eyes, turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face. Hallelujah. Ons draai, Here, ons draai. Have the faith of the earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Kom ons as 'n nasie, as 'n volk, draai na die Here toe, sing dit nou saam met ons. Turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, at the things of the earth, at the things of the earth will grow strange. Het nog eenmaal saam sing. Ek voel die krag van die Here. Oh, turn your eyes upon. Draai Suid-Afrika. Draai na Jesus Christus toe. And look full in His wonder. Die wat ingeskakel is, draai na die Here toe. Draai. Hoop weg hardloop vir die Here. Jy wonder hoekom is jou lewe so in chaos? Hoekom het jy soveel smarte, teleurstellings, pyn? Die Here sê, as ek nie jou God is nie, gaan jou smart vermenigvuldig. Maar as jy kan draai, turn your eyes upon me. Draai na my toe.
Draai jou aangesig weg van God en die varkhok wag vir jou. Maar draai jou aangesig na Jesus toe. Halleluja. En geluk, volkome blydskap. Volkome seën, volkome guns wag vir jou. Die hand van die Here is op jou. Ek wil afsluit, ek moet het weer sê. God plus niks is gelijk aan gelukkig. Baie minus God is gelijk aan smart. Het is jou keuse. Mag die Here jou ryklik seën. En as die Here se wil daarby is, sien ons mekaar volgende week. Ons waardeer u. Dankie vir jou ondersteuning. Dankie dat jy altyd ingeskakel is. En weet het, die hand van die Here is op jou lewe. En jy sal iets sien verander in hierdie week. Want die woord, die liturgiese woord, die fisiese woord, die gespreke woord, spreek in jou omstandighede lewe. En jy sal lewe sien in hierdie week. Tot volgende week. Tot ziens.